My hande hef. Goeiemôre pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening vanoggend weer hier by ons met 'n woord vir die dag. Ons vorige boodskap het ons gesê hoe lief het God my en jou? Hoe lief het God my en jou? Nou met vanoggend se boodskap wil ek graag vir jou vra, hoe lief moet jy God hê? En dan wil ek graag uit die woord uit vir jou lees hoe lief het die Here gesê moet ons hom hê. So ek gaan vir ons, vandag gaan ek vir ons lees dan uit Lukas 10 en ek gaan vir ons lees hierso van vers 25 af. En daar het 'n sekere wetgeleerde opgestaan wat hom versoek het deur te sê: Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te hê? Hy antwoord hom: Wat is in die wet geskrywe? Hoe lees jy? Hy antwoord en sê: Jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart, uit jou hele siel, uit jou hele krag en uit jou hele verstand en jou naaste so lief soos jouself. Toe sê hy vir hom: Jy het reg geantwoord. Doen dit en jy sal lewe. OK. Goed, so hoe lief moet ons God hê? Nou, kom ons kyk net weer na hoe Jesus gesê het hoe lief ons God moet hê. Jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart. Nou julle, een van die probleme wat ons het is ons lees te vinnig deur die skrif, dink ons het verstaan en wag nie 'n bietjie en lees stadig en bedink wat die skrif eintlik vir ons sê nie. So, ek wil hê ons moet 'n bietjie oordink om die Here jou God met jou hele hart lief te kan hê. So wat beteken om die Here jou God met jou hele hart lief te hê? Het jy geweet dit wat jy agteraan hardloop is wat binne in jou hart gebêre is? En het jy geweet dit is jou hart wat jou dryf omdat jy 'n liefde ontwikkel het vir 'n sekere ding, dat jy agter dit sal aanhardloop? So as jy die Here jou God met jou hele hart liefhet, dan sal jy met jou hele wese agter God aan hardloop. Jy sal hom elke hoek en draai God soek. Jy sal in die natuur inkyk. Jy sal in die bome en in die veld sal jy inkyk en jy sal kyk of jy nie God daar kan vind nie. So as ons die Here ons God met ons hele hart lief hê, beteken dit dat ons hele wese en ons hele lewe is dan drywend om God te kan vind. Goed. Hy sê en dan uit jou hele siel, né? So die siel woon binne in die bloed. So dit is in die diepste van jou hele wese waaruit jy geskape is en wat die siel begeer, né? So moet jy die Here lief hê. En dan sê hy uit jou hele krag moet jy die Here God lief hê, né? Uit jou hele krag. So jy moet alles in jou inspann om God met alles in jou lief te kan hê. Ah, julle, en weet julle wat doen ons dit? Ek wil vir julle vra, het ons God so lief? En tog het Jesus gesê moet ons hom so lief hê. Weet julle, terwyl ek hierdie skrif lees, besef ek dat ek in my eie lewe myself meer moet inspann, né? En my hart moet inrig en my lewe moet inrig en gefokus dan maak op die liefde van God. Want dan, wat sê hy? Hy sê hier verder, uit jou hele krag en dan uit jou hele verstand. So jy bedink hom met al jou gedagtes en goed, gaan jou gedagtes heeltyd spoel dit rondom God. En dan sê hy, en jou naaste so lief soos jouself. En julle weet julle wat, dan kom hy hier. En Jesus sê vir hom toe, daai skrifgeleerde die Here so geantwoord. Toe sê hy, jy het reg geantwoord. Hy sê, as jy die Here jou God so lief sal hê, dan sal jy lewe. Nou, ek weet nie van jou nie, maar terwyl ek hierdie stuk bedien het, toe sien ek, ek het verbetering nodig in my lewe. En ek het nodig om nader aan die Here te kan kom. En ek besef daar's wilskeuses wat ek moet neem om sekere besluite te neem om God nader aan my te kan kry. En weet julle wat? Niemand hoef my te dwing nie. Ek wil dit doen, want ek wil nader aan God kom. Amen. Wil jy ook nader aan die Here kom? Nou kom ons vra die Here dat hy vir my en vir jou sal help, laat ons hom sal lief hê met ons hele verstand, met ons hele gees, met ons hele hart, met ons hele liggaam, met al ons krag binne in ons. Wat sê julle? Kom ons maak ons oë toe en ons bid hierdie gebed saam. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Here, terwyl ek hierdie gedeelte uit die woord uit lees, Here, begin dit sommer so binne in my brand, Here, om U met my hele hart, met my hele siel, met my hele verstand en met al my krag en met alles wat in my is, U lief te hê, Here my God. O Here, maar die mens wil altyd afdwaal, Here, en die vlees is swak, Here. Daarom vra ons U nou om deur die Heilige Gees te kom en dit in ons te werk, Here my God en Vader, om U dan so met hierdie passie, met hierdie liefde, met hierdie brandende begeerte binne in ons lief te kan hê. O Vader, wek dit in ons, dryf dit binne in ons, dat ons op hierdie plek met U kan kom. Ons dank U daarvoor en ons ontvang dit in Jesus Christus se naam. Amen. Amen. Halleluja. Kom ek en jy gaan en ons gaan hê die Here ons God so lief, want dan sal ek en jy leef. Liefde, seëning, pastoor. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.